hulle kan deur jou in jou wapenkluis of in jou kluis kom, want jou wapens en ander waardevolle items in kontant uitvoer. Hulle kan ook jou bankkaarte kry en hulle kan jou pinnommer van jou bankkaart kry as jy daar is. En dan het hulle toegang tot soveel meer as wat hulle sou gehad het as hulle bloot ingebreek het. Interessant, ek het sopas 'n studie gelees, ek kan ongelukkig nie te veel daaroor sê nie, want dit sal dalk effens oneties wees teenoor die student, maar een van die studente van UNISA wat onlangs 'n studie gedoen het op huisrovers, en die studie is sopas geëksamineer, en ek was een van die eksterne eksaminators, en ek het dit meer as interessant, ek het dit as 'n uiters waardevolle stukkie navorsing beskou, en ek wil nie te veel daarop sê nie, ek sal graag wil hê dat die betrokke student self met 'n tyd kommentaar lewer, en ons gaan hom nooi om by 'n seminar te kom praat, en om natuurlik artikels aan te plaas, maar hy het onderhoude gevoer met veroordeelde huisrovers wat gevangenisstraf uitdien in Gauteng, en hy het hulle al hierdie vrae gevra, en hierdie min of meer aan die hand van wat ek ook nou gesê het, is sommige van die antwoorde wat daar gekry is. Hoekom roof hulle mense in hulle huis eerder as om net in te breek terwyl hulle daar is, en terwyl die risiko vir hulle laag gaan wees? En wat sou hulle mense aanraai om te doen om te verhoed dat jy die slagoffer van so 'n misdaad word? En as jy dan nou die slagoffer van so 'n misdaad word, wat kan jy doen om beserings en erger te voorkom? So kyk uit vir daardie studie, hopelik sal dit binnen die volgende maand een bietjie lig kry, maar dit is 'n waardevolle toevoeging, ek dink, tot ons kennis oor hierdie betrokke misdaad. Ek dink hierdie is omtrent my laaste twee stukkie statistiek. Hierdie is net 'n opsomming van alles wat ek tot dusver gesê het in terme van die syfers, en as ons daarna kyk, dan sien ons dat 2006-2007 was werklik 'n baie slegte jaar vir ons. Die enigste misdaad wat 'n daling getoon het was verkrachting, maar soos ek gesê het, uiters problematies om enigiets te lees in die syfer. So, as een mens by dit verby kyk, het al ons geweldsmisdade gestyg vir hierdie jaar, en sommige het redelik ernstige stygings getoon. As ons dan kyk na die polisie se verslag wat ek nou vir u gaan wys, vir die eerste keer omtrent 10 jaar het die polisie nou weer met die rapport uitgebring, nee, 'n verslag in die middel van die jaar. Die gewone verslag is die april tot maart verslag, die een van wat daar op die skerm is, en die een wat hulle nou uitgebring het in november verlede jaar of desember, het die periode april tot september gereik, en hier gaan ons nou sien hoe lyk daar die prentjie. Ek kan daarop sien dat daar in die meeste van die misdade is daar weer een daling wat een baie baie positieve tendens is. Die enigste probleem natuurlijk bly huisroof en besigheidsroof. Soos ons sien, besigheidsroof stuig in 'n baie baie vinnige tempo as huisroof. Maar albei hierdie misdade styg, en ek vermoed dat ons in die volle jaar se verslag wat nou hopelik einde Mei begin Junie vrygestel gaan word, gaan ons sien dat moord, soos ek gesê het, waarskynlik gaan daal, en ek voeg dalk 'n klein bietjie hoop daarby in, maar die aanduiders is, aanwysers is dat hy gaan daal, en dat al daardie misdade selfs kontant en transito wat tamelik gedaal het in bankroof, maar daardie twee misdade is die twee misdade saam met motorkapings. Motorkapings is nie regtig gedaal nie. Hy bly mynsins self op dieselfde hoë vlakke waar hy is. Maar daardie twee syfers in rooi is die twee vyfers waarvan ons moet uitkyk in die nuwe misdaadstatistiek wat nou vrygestel word. Net by wyse van opsomming dan, soos ek reeds gesê, 2006-2007 baie baie ernstige jaar, ons tot op aangehalsmisdaad. Huis- en bankrowing is die twee groot probleemgebiede. OTM-aanvalle, nuwe bedreiging, en dan
as ons 'n tikkie, en as werkelijk met 'n klein tikkie, positieve uit hierdie hele boodskap uit kan kry, is dat daar ander aanwysers is, dat ons misdaad daarom nou weer kan begin daal. Maar die oomblik as ek het sê, wil ek onmiddellik byvoeg dat ek stem saam met wat vorige spreker gesê het. Ons is in 'n krisis wat ons misdaad situasie kan kry. En ons is dankbaar vir elke stukkie goeie nuus wat daar is, soos hierdie. Maar dit beteken nog glad nie dat ons probleem opgelos is nie. Ek het vanmôre oor die radio geluister, was het gisteroggend na 'n gesprek oor weerstandige siektes. Was vanoggend oor malaria, toe dink ek vir myself, dis die situasie wat ons mee sit met die misdaad. Ons misdaad is soos 'n weerstandige siekte. Dit kan genees word, as dit die regte aandag kry. Maar as dit nie die regte aandag kry nie, kan dit van weerstandig na dodelik omskakel. En ek kan maar net saam met u hoop dat met al die initiatiewe wat nou in gang is, daar ingreping sal kom om te sorg dat die weerstandigheid oorkom word en dat hierdie hele ding nie toegelaat word om in 'n dodelike siekte